What's up jullie, welkom bij Splinter weer. In de vandaagse video gaan ik veel wiki wijs hoe ik 1v1's doen. Zoals ik veel part-tips geef. Dan geef ik veel part-tips. En als jullie de video gaan genieten, alsjeblieft mag ik zeker om een like te drop te tap met rarigheid. En kom ons kom, raag het niet meer. Ik zie wat ik gewoon doen in die 1v1. Dus ik probeer dadelijk zo gauw als mogelijk hide krijgen op je ui. Dit week 1v1. En als je hide het boom, kan jij rarig baie opkijpen. Kom eens wachten bro. Oké, zoals je hide het jylle, dan kan je baie makkelijker shots in krijgen. En vooral, het is net baie makkelijker om shots in te krijgen, zoals jullie daar zien. Probeer elke keer hide te, soos, wat ook al jullie doen. Het is al krankje, maar dan niet tot jou boel nie, maar soos, hou je hide. Soos, het is baie belangrijk om hide te hou. Probeer so veel als mogelijk bouw, soos om jou te bouw, voor protection. Dat jy kan van enige kant af kom. En als dit gebeur jylle, probeer dadelijk. Soos naar die kant te spring en om soos te mine te bekal, soos om sy koppiekie die mekaar te maak en dan ja en vooral my goed, uitstekend en vooral probeer ek jump shots kry, soos as hy daar spring, spring ook soos want as hy daar spring en jy spring, dan is jy gelijk met ons so, ja, draai, dan gaan al twee soos gelijk op en dan kan jy makkelijker raak skiet. Ek ken jylle, so, as hy nou bijvoorbeeld high ground op my gaan kry, dan moet ek altyd, nee, soos probeer jy altyd goed boe jou bou, want hy kan makkeliker shots in kry as hy high ground het. So probeer soos half tunnel kind of op een manier soos die, en dan kry soos high op een manier. En dan probeer shots in kry soos wat jy kan, maar ja, dis maar net een groot kans wat jy kan vat. Wat ek eerder nie so vat nie. Dus kyk hier, bou net jou tyd boe jou. Bou net jou tyd boe jou. So dat hy nie voor jou kan inkom nie. Of so dat hy nie jou makkeliker kan raakskiet nie. Dit is rarig een movie advantage wat jy kan leer die so. Deur om jou tyd boe jou te bou. Want sien, as ek dan nie daar gebou het nie, was my kop afgeskiet. So ja. En dan moet jy altyd probeer om high ground te kry jylle. Oké, daar is dier my goed. Oké, jylle, en hierdie is ook een baie goeie method. Ons bou jy net so stairs, en dan bou jy skielik achter toe, oké? Hier het... Probeer... Oké, die op top! Oké, daar is dier goeders jylle. So jylle weet, soos, as jy nou actually iemand 1v1, en hy skiet jou nie dier jou goed nie, is dit actually alright. Wat ek ook baie keer doen jylle, as ek nou lauw is, is wat ek nou is, dan probeer ek maar in my box bly sit. Totdat hy my rush, want ek gaan nie die kans wat vir hom om my, of vir my om uit te gaan, dan rush hy my. Nou moet jy hom probeer eerder play, vir al, soos dit jylle. Soos jy moet hom nou, jy moet sy kop die rarig ter mekaar maak. En dan, ja. Mag ek sweetie van, Ek jylle hierdie ronde gaan ek letterlijk alles doen wat ek jylle nou geleer het. So ja. So ek gaan eerst altyd probeer hide kry, maar party keer kry die enemy altyd hide op jou, jylle weet. Maar ek, soos, as dit jylle met jylle gebeur, nee, soos as daar jylle een floor, of a, as jy deel die ramp glitch, probeer so te rotate, nee. Soos dit. Want dan maak jy sy kop ook door mekaar. En my beste method wat ek doen is, ek bly onder en as die oukie afkom na my toe, dan mind ek hom ook soos om op te bou skielik. Nou is hy soos level met my, jylle weet. En dan as hy level is, dan eerder ek in kant uit. En dan, ja, maar hierdie ouwe wil nou nie besluit om dit te doen nie. So wat ek nou probeer doen is, jy moet net jou tot high ground probeer kry. En oorals bou, as jy gaan om high ground te kry, moet nie gehit word nie. Soos moet nie doen wat ek nou doen nie. Soos moet nie gehit word nie. Soos hoe meer jy bou, soos nou moet jy spray word jylle. Ok, en as jy hide het, nou moet jy, nou is dit jou kans om hide te hou. Nou is dit jou kans om die hide te hou. As jy hide het, kan jy mense makkeliker skiet. En dan, soos daar, soos, as jy hide het, kan jy baie makkeliker mense die mense raak skiet. So probeer altyd hide hou jylle. As jy daar hide hou, dan is dit legendary. No way, dan is dit net so
veel makkelijker om shots in te krijgen. So ja, soos bijvoorbeeld nou het ik nog hard, nou ga ik proberen shots in te krijgen. Maar soos hy doen wat ik net gedoen het, is om te beeld te bouwen. Ja, en dit is wat jij niet verhoop nie, maar de meeste van die mensen gaan soos net jy altijd bouwen en mal gaan. So wat ik nou basically gaan proberen doen, is om high ground shots van boven te krijgen. En probeer oorals waar ik kom, een ding neer te sit, want dan kan je dit eerder in om raak skiet. Dus bijvoorbeeld, hier soos hy nou weer bij mij, bouwgeters boom, dan kan je makkelijker eerder in om raak skiet. Moet nie gemein dinges word nie, dier die ander player nie. Probeer om heel tyd te weet waar hy is. Vooral soos as jy nou hier so wide is, probeer dan laar blij as hy, want jy wil nou nie dier die height wat ook al gaan nie. So nou basically wacht ons voor om af te kom. Ha, ek smak saai, yeah. Nou wacht ons voor om af te kom, want hy kan nie nog hoor opgaan nie. So wat jy nou kan doen is jy kan rond tunnel. Probeer jy altyd soos, jy moet weet waar hy soos jy altyd is. En dan, daar, kry height op hom. Nou kan hy nie hoor gaan nie, want dis max, en dan. En dan, ja. Ek hoop julle het die video geniet, as julle dit geniet het, ek weer is een baie, baie kort video, maar as julle dit geniet het, asseblief maak seker om een like te drop, en onthou om te share julle, ons is sterk op pad na 540 subs toe, so ja, kom ons kry die 540 subscribers, en ja, peace.